In today's video, I will show you how to deal with a porch pirate in Afrikaans. In South Africa, we have a company called Takealot. That is our version of Amazon and the king of South African online shopping. Now, we always sign for a package in South Africa. It is never left on somebody's porch. If you're not home and they can't reach you, they will either leave it with a neighbor who signed for the package, or they will take it with them and come back the next day or on a next date arranged by you and the courier company, but they will never leave it on the porch. That being said, I have watched many videos of people's packages getting stolen from their porches, especially in America. And so based off of that, I'm going to bring you the South African and Afrikaans version of what would likely happen should somebody steal one of our Takealot packages from the porch. Ma, gaan maar die hele oggend by die huis wees. Ja, hoekom? Daai pakkies van Takealot kom vanoggend. Nou, hoekom sê jy dit vir my? Jy is dan by die huis. Ja, maar ek's bang hy ou steel my pakkies. Iemand het tannie Anna en Rita hulle se pakkies gesteel. Sal ma asseblief 'n ekstra oogie hou oor die stoep? Ja, natuurlik. Niemand gaan jou pakkies steel nie. Ma, daar gaan hy met my pakkies. Waar's die hond? Ek weet nie, ek kom. Jy, wat dink jy doen jy? Los my pakkies uit jou bliksem. Vat hom, Biksie, vat hom. Byt hom, Biksie, byt hom. Waar is hy? Ek het die besem. Gee daai besem. Nee, Itie moenie. Jy gaan seer kry. Moet hom nie laat gaan die Biksie. Hier kom ek. Los my pakkies uit. Dis ek. Dis reg ja, hardloop. Moenie laat jou ooit weer in ons buurt vang nie. Hoor jy my? Biksie, jy is so oulik. Baie dankie vir jou hulp. Ek gaan nou vir jou 'n koekie gee. Ek het my pakkies gered. Jy het my amper 'n hartaanval gegee. Ek is fyn. Biksie het my beskerm. Moet dit nooit weer aan my doen nie. Die pakkies is nie belangriker as jou veiligheid nie. Ek dink nie hy sal ooit weer terugkom nie. My kind, jy is enig in jou soort. Kom ons gaan drink koffie en maak jou pakkies oop.